Wees gegroet in die geseënde naam van die Here. Geliefdes in die naam van Jesus Christus, HRM, Pretoria, Weskaap. Ek wil vanoggend vir u op hierdie mooie dag bemoedig en 'n kort gedagte saam met u deel uit die woord van Matteus 24 vanaf vers 42. Wees dus waaksaam, want julle weet nie watter dag julle Here kom nie. Julle besef tog goed as 'n huiseienaar vooraf weet hoe laat in die nag die dief gaan kom, sal hy op sy hoede bly en nie toelaat dat daar by sy huis ingebreek word nie. Daarom moet julle ook voorbereid wees, want die seun van die mens kom op 'n tyd wanneer julle dit nie verwag nie. Mag hierdie woord geseën tot elkeen se harte vanmiddag wees. Ek wil graag met u deel vanmôre wat die Here met my gespreek het en waartoe ek gegaan het. En ek wil vanoggend vir u sê dat God het vir my 'n geleentheid gegee om weer eens vir my uit die, in die kant van die lewe te spaar om met mense daar buite te kan praat. En ek wil vir u sê dat ek het voornewens vir 2021 gehad. Die 31ste Desember het ek in my gesin saam gebid. Ek het vir hulle nagmaal bedien. Ek het die 1ste Januari 2021 het ons saam gesellig gewees en ons het die dag geniet. En die nag van die 2de, die 1ste Januari, het my lewe begin jou word. Na die oggend, die 2de Januari, het ek wakker geword en ek het gevoel, maar ek het slightly verkoue en ek het gedink, maar as gevolg van 'n oop venster, omdat ek my venster vir die nag oop gehad het, het ek assume, ja, ek het 'n trek gekry. En ek het aanbeweeg en die 4de Januari het my hele lewe geverander. Ek het begin met sewe liggaamspyne en ek het 'n geweldige vuur ontwikkel. Ek het gevoel asof my binneste kook 'n heater was in my binneste geplant en ek het slaaplose nagte gehad. Ek kon nie slaap nie. Elke aand het ek van 4:30 af begin raak ek siek tot die dood toe en dan staan ek die next oggend maar net weer op en ek vra my net weer vir die Here om my te dra en ek het dit vir 'n hele week so gegaan tot op waar ek die 7de Januari besluit het om eventually na die dokter toe te gaan en vir die dokter verduidelik wat besig is om met my te gebeur. In my ervaring van verpleging het ek altyd geweet wat my liggaam keer is en is die eerste keer dat ek nie kan agterkom wat fout met my is nie. En ek het die dokters gaan sê ek vermoed maar dat my rug my probleme gee en ek het 'n vuur ontwikkel en ten spyte van al my uitreiking het die dokter vir my antibiotika gegee wat absoluut niks aan my gedoen het nie. Ek het vir 7 dae tot en met die 12de Januari het ek 8 pyntablette gedrink per dag wat geen verskil aan my gedoen het. Dit kon die pyn wegvat nie. Dit kon die vuur nie wegvat nie. Ek het gebid nag en dag voor die Here gelê en met die Here gepraat en vir die Here gevra om vir my te bewaar en te beskerm. Ek het Psalm 91 oor my lewe afgebid. Ek het vir die Here gebeloof, as die Here my nie deur gaan pad, gaan ek nooit my rug op die Here draai nie. Ek kan vir u vanmôre sê, geliefdes, ek het nie geweet dat die dief sal kom op 'n uur wat ek om die minste verwag nie. 6 maande gelede het die dief gekom en het ons leraar van ons bediening gevat. En 6 maande later kom die duiwel en hy besoek weer die kerk uit sy hart en hy vat van my op 'n journey en hy attack my liggaam. En ek dank die Here vanmôre, wil ek vir u sê, as u nog nie simptome
jy ervaar het nie, dan weet jy nog nie wat COVID-19 is. Ek wil vir jy vanmorgen sê, hy kom vir enige een, of jy een gesalde is, of jy een sonder is, of jy bid, of jy die Bybel lees, hy kom vir jou, hy gee nou eenvoudig nie om nie. En jy weet, en ek versluit toe, maar ek gaan maar die Jelde Januari, gaan ek maar na die plaaslike apteek en ek gaan vir hulle daar ook gaan sê, maar ek struggle nou al vir die afgelopen jaar daar en ek verstaan myself nie. En weet die geliefdes, terwijl ek vir die apteek kom, gee hulle van my een ander weergawe en hulle sê van my, maar dit is menopaus. En ek dink, Here, maar menopaus na soveel jare, dit is mos impossible. Wat menslik gesproke probeer ek alles in my vermoë en ek koop die dierpille van menopaus en ek kom huis toe en niks gebeur diebaar is. En ons bid, ons praat met die Here. En jy weet, dit gebeur dat die maandag, prys God se naam, die maandag, toe kom ek by die 11de Januari, by die oggend sit ek in my voorkamer, en terwyl my dogter en broeduil besig is om te bid, breek ek emotional, en ek begin te ween voor die Here, en ek staan by die punt wat ek voel, dat nou gaan die Here my kom haal, en ek weet nie wat ek kan doen, en ek sê vir hulle in die woorde, ek kon nie met hulle praat nie, en hulle druk my so vast, en hulle sê vir my, alles sal oké is, hulle kon niks vir my sê, of vir my enig iets sê, hierdie twee kinders het gebid around the clock, 9 o'clock, 6 o'clock, en ek het maar net so gesit daar, en saamgestem, en met die Here gepraat, en vir 2 dae, maandag die 11de en die 12de, lê ek plat siek, ek lê vir die eerste keer, lê ek nou plat siek, en my dogter Lisel bedien vir my die 2 dae, 13de die woensdagochtend gaan sy werk toe, en prys die Here, en ek sê vir die Here, ja, nou is ek in my eie lot gelaat. Nie weet die geliefdes. Ek besluit, Here, vanmorgen sit ek in u. En soos die Here sy hand aan my openbaar, woensdag, die 13de, skrik ek hy op en wakker. En ek besef, die koers is weg. Ek besef, dat die lichaamspijne het gestop. En diebaar is, ek kan die Here die eer gee. Ek eer die Here en eventually besluit ek donderdag die 14de. Nou gaan ek vir 'n toets om seker te gaan maak. Wat het met my hierdie 2 weke gebeur? Wat was besig om met my te gebeur? En terwyl ek in Broeduil Tygerberg Hospitaal toe ry, kom ek daar en ons kry nie die plekkie en ons weet die baan en die mense stuur ons voor en weer en die bankselie kom ons by die plek en ons sit in 1 lang lyn Tygerberg Hospitaal wachten en om my te toets en terwyl hulle kom om vir ons te kom toets gewaar ek onmiddellik vraag ek vir die dame wat is my C-stof level want all of a sudden toe kon ek die stap toe ek by die hospitaal gronde kom. En terwyl ek daar vraag, sien ek maar sy gee nie vir my antwoord nie. En toe los sy alles net so en sy gaan haal nog 'n masjien terwyl ek daar buite sit en sy kom koppel my daar buite op 'n masjien nog. En sy sê ek moet niks beweeg, ek moet doodstil sit. En terwyl die lyn aan beweeg, wonder ek maar wat is nou besig om met my te gebeur en onmiddellik omhaal sy my die lyn uit en hulle sit vir my op 'n rolstoel en hulle sit vir my op 'n groot oksigen silinder en ek gewaar, Here, maar ek is in die grootste moeilikheid nou en die sisters kon doen die toets en hulle sê vir my dat maar mevrou, ons sal nou moet echt 3 toe neem
u sal moet opgeneem raak. En terwyl hulle vir my met die rolstoel opstoot na F-vloer toe, sê ek vir die Here, ek het hier ingestap, ek weier dit in die naam van die Here. Hierdie mense kan my nie op 'n rolstoel sit nie. En ek gaan tot by F3 wat die COVID saal in Tygerberg Hospitaal is. En daar is hier 'n plek vir mense om te sit nie. En hulle sit vir my op die suurstof daar weer. En die sister sê vir my, mama vrou, kan ons nie vir u afhaal nie, want die is 'n vrou wat die suurstof meer nodig is. Het as u en hulle haal vir my onmiddellik af van die suurstof. En ek besluit, man, ek beweeg uit die area uit en ek gaan sê vir hulle, sister, ek voel ek gaan in die gang gaan sit. En ek gaan sit in die gang en ek begin met die Here te praat en ek sê vir die Here, maar ek het nie met 'n rolstoel hier ingekom nie. Ek gaan ook nie toelaat dat ek vandag in 'n hospitaal opgeneem raak nie. En onmiddellik terwyl ek daar sit, diebaar is, begin hulle my te skreeu en ek ontwikkel 'n seke met 29 en die dokters begin rond te hardloop. Hulle begin te skreeu en hulle begin toetse te doen en terwyl ek so daar sit, sê ek vir die Here, nie eers die seker gaan toelaat dat ek vandag hier gaan bly nie. En hulle op en af doen al die screens wat hulle my doen en die dokters is oor en weer en hulle sê vir myself, mevrou is die 100% seker jy kan beweeg. En ek sê vir hulle, ja mevrou, ek is 100% seker ek kan beweeg. En die week toe hulle nou eventueel en die dokter sê, ons gaan die laaste poging probeer mevrou om vir u insulin te spuit, om te kyk of hy seker afkom het. En hulle spuit vir my insulin en 1 o'clock moet ek sê die dokter, maar mevrou, ek kan my huis toe gaan. En 1 o'clock toe ek die gebou moet verlaat, raak ek op een slag so kort asem, dat hulle vir my sê ek moet 'n stoel kry en sit en hulle gaan vir my iemand kry. Hulle gaan vir Dale bel, my skoonseun, om vir hom te sê moet opkom om vir my te kom haal. En ek verlaat donderdag middag 1 o'clock Tygerberg Hospitaal toe op die genade van die Here. En op daai dag was ek op my crucial time gewees, breekpunt, het ek 'n keelseer ontwikkel. Ek kon nie praat, ek kon nie my foon hanteer, ek kon van myself niks doen nie. En ek kom by die huis en ek sê vir my dogters, hulle moet vir die mense laat weet, hulle moet van my beginne in te tree, hulle moet vir die mense beginne laat weet, om te sê in wat die toestand is. Ek het vir my onmiddellik die oksimeter gaan koop en ek het my oksigen level begin toets en die hele nacht, donderdag nacht, van die 14e af, toes my oksigen level, hy bly net 87, 81, 89 en ek sê, Here, elke keer as ek hy neer te doppel, dan sê ek, Here, ek bly die bloed, dat die oksigen level tot normaal toe sal kom. En geliefdes, ek beloof vir die vrydagochtend 15 januari, toe ek my oog ook maak, toe is my oksigen level op 90% en hy is op 91 en 92, daar kom hy weer af op 89 en elke keer pleit het die bloed, en dan pleit het die bloed van die Heer op my lewe. En die Heere is bezig om my aan te raak. En ek dank die Heere en die gebeurings begin gaan vir my. Prys die Lord. Ek wil vanoggend vir u sê, geliefdes, dit gaan nie meer oor 'n kerk hier nie. Ek wil vir u sê, dit gaan nie oor die kerk wat toegemaak het nie. Ek wil vir u sê, as u vanmôre geworried het of die pastoor sy werk reg doen, dit gaan nie op die daal oor nie. Dit gaan nie oor wat 'n leier die Here gekies het nie. Dit gaan nie oor wie die beste diens sal nie. Dit gaan nie oor wie die beste getuienis is nie. Dit gaan nie oor wat nie. Ek wil vanoggend vir u sê, ek wil vir u waarsku om klaar te kry. Ek wil vir u vanmôre sê, as daar 'n ding in u lewe is, as jy nog besig is om te skinder, as jy nog besig om kwaad te praat, as jy vanmôre nog iemand in jy lewe het wat nie kan vergewe nie, wil ek vir jy sê, kry vandag klaar, volgens Matteus
24, die dief kom, soos hy kom op jou op die uur en oomblik, wat jy dit die minste verwag. Vanmôre het God vir my 'n tweede kans gegee, die Here het vir my teruggebring om vir die wêreld te waarsku, om vir my kerk te sê, as jy nie die Here in jou lewe het nie, bekeer jou vanmôre. Jesaja 59 sê, daar is geen verlossing sonder bekering nie. Ek wil hê jy moet die Here in jou lewe aanneem. Ek wil hê dat die Here die kerk gesluit, sodat jy jou lewe in orde moet kry, sodat jy by die Here moet uitkom. En dit is my hartse gebed uit Jeremia vanmôre, kry die Here aan jou kant. Vergeet van wie wat gesê, vergeet van wat mense aan jou gedoen het, maar sorg dat jy haas maak om jou God te ontmoet in hierdie mooie dag. En ek wil vir u sê, daar is geen ander hooi hoe dat u hierdie situasie gaan bekend beredder en hoe u weer sal kom. Ek wil vir u sê, halleluja, nadat die positief die uitslag gekom het en ek ontdek, maar ek was positief geweest vir hierdie afgelope 2 weke sonder dat ek geweet het. Dank ek die Here, nie een van my huismense, nie my moeder wat saam met my in die huis was nie, nie my kleinkind nie, was geaffected nie, nie broertuil nie, nie suster Lizelle nie. Ek dank die Here daarvoor, vir die hand van die Here. Ek wil vanmôre vir u sê, ek gee nie om wat die mense van my sê as leier nie, ek gee nie om wat mense praat nie, maar al wat ek weet, ek gaan die kerk nie oopmaak alvorens mense hulle nie bekeer het nie. Jy sal jou moet bekeer tot 'n lewende God. Dit gaan nie oor Pastor Matty, dit gaan nie oor my nie, maar dit gaan oor Jesus Christus, dit gaan oor die Here, dit gaan oor die kerk wat in unity moet staan, dit gaan in die kerk wat moet vereenselig word, dit gaan in die kerk wat moet by Jesus uitkom. Ek wil vir u sê, ek is klaar met kerk speel, ek is klaar om met mense te speel wat nie wil die Here dien nie. Daar is geen ander uitweg nie. Ek het 'n tweede kans gekry uit die hand van die Here. Die Here het my gebewaar en die Here het toegelaat dat ek gesterf het. En daarom wil ek vanmôre wil ek vir u aanraai, as jy nie by die Here uitgekom het nie, maak haas. As daar vanmiddag iemand is, bely jou sondes teenoor die Here vanmôre. Bely. As jy met iemand kwaad is, wil ek vir jou vanmôre sê, maak klaar, klyt klaar op die aarde. God is besig om sy kinders voor te berei vir die hemel. En as jy nie by die Here uitkom nie, jy gaan jou toe, my geliefde. Jy sal by die helse deure, sal jy jou oë gaan oopmaak. Ek het 'n kans gekry vir jou vanmôre te sê, bekeer jou tot die Here toe. Nie tot 'n pastoor nie, nie tot 'n broer nie, nie tot 'n suster nie, nie tot 'n denominasie nie. Wat bekeer jou tot die Here, bekeer jou tot die lewende God. As jy nie dit ernstig gevat het nie, ek sit vanmôre 'n lewende getuie wat deur die hel gegaan het, waar God my deurgevat het, en ek gee hierdie getuienis vanmôre en ek moedig u aan om vir Jesus in u lewe te kry. Mag die Here, mag die Gees van God u nie met rus laat nie, totdat u waar u nou is, wil ek bid dat die Here God met u sal praat in die naam van Jesus. Vader, ek kom vanmôre na u toe. En dank die Here Jesus, Here, dat Dawid sê in Psalm 50, roep my aan in die dag van benoudheid. Ek sal jou uithaal en jy met my eer. Vader, ek bely vanoggend elke sonde in my lewe. Ek bely elke ongeregtigheid. Ek spreek vanmôre mense vry. Ek vergewe vanmôre mense wat my te na gekom het. Mense wat enige iets aan my gedoen het. Mense wat van my iets gepraat het, waarvan ek eers geweet het, die Here. Ek spreek hulle vry, sodat U hulle kan genees in die naam van Jesus Christus. Ek wil bid vanmôre dat die Here die bloed van Jesus oor elke lewende siel wat na hierdie tyd sal luister. Ek kom vanmôre teen hy coronavirus gees en ek pleit die bloed van die Here. Ek bestraf jou duiwel in die naam van Jesus. Jy het geen reg oor enige kind van die Here nie. Ek eer die Here en aanbid die. Ek sê vir die dankie Here. Ek prys die Here. U is Jehovah.
Jehovah Jireh is die God wat my uitgehaal het, het my die dood het laat opstaan, en ek sê vir die baie, baie dankie daarvoor, ek eer die Jireh, ek sal die loof, ek sal die prijs, soos nog nooit van tevore nie, in die naam van Jesus, Jireh, dankie dat die ons land gaan genees, ek wil bid, ek roep die kerk van God tot eenheid toe, ek roep die kerk van God vandag om in eenheid te staan, dat die Jireh ons land kan genees in die naam van Jesus, Jireh. Ek vraag vanmorgen, Jireh, maak ons een van gees, Jireh, in Jesus machtige naam. Mag die Jireh u seën en mag God u beskerm en mag Psalm 91 oor die huisgesin en oor familieslede van u wees. In Jesus naam, die Jireh seën u. Amen. For you.